As jy Bybel by het, kan jy saam met ons oopmaak by Numeri hoofstuk 13. Daar van vers 26 af. Numeri hoofstuk 13 van vers 26. Dit is daar waar die volk die 12 verspieders uitgestuur het, Moses hulle uitgestuur het om die land te gaan verken en terug te komen en te rapporteren wat hulle gesien het. En dit is wat hulle dan hier doen van vers 26. Hulle het weggegaan en bij Moses en Aaron die hele vergadering van die kinders van Israël gekom in die woestijn, Paran en Kades en aan hulle berig gebring. En aan die hele vergadering en hulle die vruchten van die land laat zien. En hulle het kom om vertel en gesê, ons het gekom in die land, hulle het in die land ingegaan, het gaan verken, waarheen u ons gestuur het, en waarlik, dit loop oor van melk en honing, en dit is sy vruchte. Maar, die volk wat in die land woon is sterk, en die stede is versterk en baie groot, en ons het daar ook die kinders van die Anakiete gesien, die Amalekiete woon in die Suidland, maar die Hittite en Jebusiete en Amorite woon in die gebergte en die Kanaaniete woon by die see en aan die kant van die Jordaan. Toe het Kaleb die volk stilgemaak teenoor Moses en gesê, laat ons gerus optrek en dit in besit neem, want ons kan dit sekerlik oorweldig. Maar die manne wat saam met hom opgetrek het, het gesê, ons kan nie teen die volk optrek nie, want hulle is sterker as ons. So het hulle dan die slechte geruchte onder die kinders van Israël versprei oor die land wat hulle verken het, deur te sê, die land wat ons deurgetrek het om dit te verken, is een land wat sy inwoners verteer. En al die mense wat ons daarin gesien het, is groot manne. Ons het daar ook die reuse gesien, die kinders van Enak, die van die reuse afkomstig, en ons was so springkane in ons oë, so was ons ook in hulle oë. Net tot daar, mag die Here sy woord en ook die oordenking daarvan aan ons harte seën en heilig. Die manne kan staan, dan bid ons saam. Ons hemelse Vader, innig dankie vir hierdie baie besondere voorreg, Here, soos ons reeds gesê het van 'n dag wat die eenkant gesit het, wat u ons opgeroep het in die teenwoordigheid om met ons te vergader, waar u met ons bezig wil wees. Maar baie dankie ook vir hierdie besondere voorreg wat ons leer daarvan, Aaron se priesterlike kleed af, dat ons 'n voorreg het om in die teenwoordigheid in te kom, met u te gaan praat, om die sake wat van belang is, voor u aangesig te bring. Here, in die eerste plek wil ons vir u baie, baie dankie sê, dat u vir ons beloof in die woord, dat u in ons midde teenwoordig is, wanneer ons so by mekaar kom. Baie dankie vir die woord wat u vir ons gegee het. Baie dankie vir die Heilige Gees wat gekom het om ons in die hele waarheid te lei. Baie dankie vir elke dag, die afgelope week, wat u ons bewaar het. Wat u onheile, ongevalle, wat ook al van ons sal weggehou het, wat u die goeie hand oor ons gehou het, dat u ons versorg het. Heer, dat ons gezond genoeg is om vanochtend hier bij mekaar te kan wees. Ons eer u daarvoor. Maar baie dankie, Heer, dat ons ook kan bid vir die wat die afgelopen week mense aan die dood afgestaan het. Heer, elkeen wat u ken en wat verhuis, weet ons, is in vreugde by u en heerlijkheid. Hulle verlang nie om terug te kom nie. Maar hier aan hierdie kant is daar rou wonde wat gelaat is, leemte, plekke wat leeg geraak het, en wat baie droefheid bring, ons bid dat jy hulle sal vertroos, dat jy naby hulle sal wees, dat jy hulle sal verkoek en versterk. Here, baie dankie dat ons ook kan bid vir die gemeente, baie dankie vir elkeen wat jy bygevoeg het, vir elkeen wat hier gekom het om jy te dien, om door jy verkoek en versterk te word, door jy woord. Ons bid, Here, dat elke kind van jy sal groei in die genade, dat elkeen meer en meer gelijkvormig sal word aan Christus, dat elkeen van ons meer en meer bruikbaar sal word in uw hand. Baie dankie dat ons ook kan bid vir ons omgeving. Here, ons land met regering, met plaaslike regerings, wat vir ons baie benoud en bekommerd laat as ons kyk na die omstandighede.
Here, baie dankie dat u van alles weet, maar dat ons ook die voorreg het om dit onder die aandacht te bring. Om vanoggend vir u te kom sê, Here, sien asseblief raak, merk asseblief op. Ons bid dat u uw hand uitsteek, dat u mense sal opwek om op te staan, hand uit te steek, om dinge te verander. Here, ons het laas vir u gevra ook, om die wat die land verlaat, om van hulle terug te bring, kundigheid, om te help met die herstel, om weer op te bou en reg te maak wat so verval het en verwaarloos is. Baie dankie, Here, dat ons kan bid waar die regering ook al meer en meer uitrafel. Kan ons maar net na u toe roep, Here, dat u mense sal opwek om op te staan, mense met integriteit, om dinge in hand te neem en dinge om te draai. U gee vir ons die reg om te bid, Here, en ons kom vra vir u. Ons bid dat u asseblief sal opmerk en dat u betrokke sal raak ook daarin. Here, ons dink ook aan die wêreldomstandighede, vir die hele wêreld en groot elende gedompel is. Ons dink aan al die kostes wat styg vir die boere, die insetkoste, die brandstofkoste wat ons almal raak, al die lewenskoste wat styg en dinge. Here, ons bid dat u asseblief ook die hand uitsteek en dit sal omkeer en verander. Ook vir die mense daar in Oekraïne, Here, ons weet nie wat die program is wat u met hulle het, waar hulle met u staan, wat u met hulle besig is, wat u wil doen, Here. Maar ons merk op dat een persoon besluit het om groot verwoesting te saai, dat stede platgevee is, dat miljoene mense uit hulle land moes vlug, dat baie mense gesterf het. Here, ons bid dat u asseblief ook daar u hand uitsteek, dat u die dinge sal omdraai, Here, dat u genade en uitkoms ook daar sal gee. Baie dankie, Here, dat ons dan nou ook verder hierdie diens aan u kan afgee. Kan bid dat die Heilige Gees ons harte en ons ore sal aanraak, die lippe sal aanraak, Here, dat u verhoog en verheerlik sal word in ons midde. Amen. Nou, vriende, dis ons voorreg om saam met u besig te wees met hierdie kosbare reeks, wat ons in ons jong dae baie meer van gehoor het, later jare minder, maar toch een baie kosbare boodskap in die woord. Ons het in die begin vir u gesê dat van Genesis af, die hele Pentateug verder en ook die eerste boek van die historiese boeke oor hierdie deel handel, en dat die Nuwe Testament Paulus en Petrus van ons sê, dit is opgeteken vir ons tot lering, dat ons daaruit kan leer, ons op wie die eindes van die eeuwe geval het. En ons het in die eerste boodskap vir u probeer aantoon, dat hierdie reeks vir ons nog net so van belang is, soos aanvankelijk toe die Here met sy volk besig was. Ons het daaroor gepraat en ook oor die uittog wat vir ons die boodskap van de redding oordra. Ons het ook gepraat oor die volk by Sinai, waar die Here hulle vir meer as 'n jaar by mekaar gehou het, wat ons vanoggend ook nog die laaste deel daarvan mee besig sal wees, waar hy vir hulle onderrig het hoe die volk van God moet lyk, wat hy van hulle verwag, hoe die beeld moet wees wat hulle moet uitstraal aan die wêreld, teenoor die vreselike beeld van die inwoners van die land wat verdryf moes word en wat die Here van hulle verwag. En toe ons daarna begin met die woestynlewe, dit is nou nadat die Here soort van amper hulle karakterbou daar gedoen het en nog steeds mee besig was, maar wat hulle dan nou ook, hoe hulle reageer, hoe dit hulle lewe. En ons het verlede week deel van die woestynlewe, die eerste deel van drie, reeds met die hanteer daar, voordat hulle nog by Sinai aangekom het, wat die Here gesê het, hulle eintlik die hele woestynlewe gaan daar oor, dat hulle self kan leer ken, dat hulle kan weet wat in hulle hart is. Hulle hoor wat God vir hulle verwag, en wat God vir hulle voorsien, wat hy vir hulle beskikbaar stel. En van hulle kant af, hoe hulle reageer, en hoe vreselik contra dit wat die Here wil, hulle eintlik maar reageer het. Ons het gesien dat hulle daar, toe hulle die eerste plek kom met die ondrinkbare bitterwater, dat hulle murmureer teen die Here, hulle kan God nie vertrou nie. Is een van die eerste kenmerke van hulle lewe, voor die, soos ons maar vroeg jare gesê, die tweede krisisondervinding van heiligmaking, waar mens jou wil en jou lewe aan die Here onherroepelik oorgee, onder beheer van die Heilige Gees begin lewe, daar die onbeheerde, of daar die onverboe om God te vertrou. En so 'n maand en 15 dae later, toe hulle weer opstandig geraak en gesê, hulle is honger,
Hulle soek die vleis wat hulle mis vanuit Egypte, daar die ongeduld en eie baan waarin hulle teen die Here opgestaan het, wat eintlik maar net vir ons sê, dat in hierdie vroeë stadium draai die lewe om jouself, om jou eie belange, jou eie behoeftes. Ons het vroeër gesê, ons sal weer daarna verwys, die algemene praktyk in die lewe is veronderstel dat iemand nie trou voordat hy nie mondig is nie. Nou, mondigheid word gemeet aan die mate wat jy verander omgee. En tot op daardie stadium draai die lewe eintlik net om jouself en jou eie behoeftes. En dit word so baie duidelik hier in die volkse geval in hulle geskiedenis. Ook dan verder by Rafidim, die derde plek, daar waar daar geen water was nie, dat hulle nie voor die Here buig nie, terwyl hulle nou twee keer al deur 'n proses is wat God hulle onderrig het uit die praktyk en die omstandighede, maar dat hulle so erg opstandig raak dat Moses sê, dit skeel maar min of hulle stenig my. En dit is interessant hoe dat hulle so teen die mens opstaan. Is God wat hulle gered het uit Egypte. Is God wat hulle by Sinaï laat stilstaan het om hulle te onderrig en hulle te vorm. Maar hulle staar hulle altyd blind teenoor die mens en hulle kyk na 'n mens. 'N ander groot fout wat hulle gemaak het, wat baie van ons in ons dag ook nog maak, is om te dink as die Here daar is, dan gaan daar nie teespoed wees nie. Die teenwoordigheid van die Here hou teespoed van jou weg. Dit is waarom ons so baie keer hoor dat mense vra, hoe kan die Here dit toelaat? Hoe kan die Here so iets aan my doen? Hoe kan die Here iemand, soos gisteraand op TV weer, iemand van my wegvat? Dit wat die Here blameer word vir dinge rondom jou, asof die teenwoordigheid van die Here al daardie dinge moet weghou. Maar ons het ook gesien dat het begin deurskemer, wat Paulus later in 2 Korintiërs 6 vers 12 ook sê, nie in ons het julle dit nou nie, hulle blameer vir Moses, hulle staan teen hom op en twis met hom. En Paulus sê later oor hierdie selfde ding, dis nie ons wat die probleem is nie, dis ook nie die Here wat die fout is nie, want hy is getrou, hy bly getrou. Hy sê maar, in julle binneste het julle dit nou, hier binnenkant is iets wat nog moet gebeur, wat nog moet regkom. Nou kom ons vanoggend, waar ons laas opgehou het, daar by Sinaï. Hierdie eerste drie was nog voor hulle by Sinaï was, op pad van die Rooi See af na Sinaï toe. En hier, terwyl die Here vir hulle uitdruklik gesê het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Kom hulle, en toe Moses bietjie lank op die berg bly, toe maak hulle vir hulle self 'n afgod, 'n goue kalf. Hulle begin daarvoor buig. Hulle sê, nee, die Moses, ons weet nie wat vir hom geword het nie. Ons kan nie meer op hom vertrou of op hom staat maak nie. Ons moet nou ons eie planne maak. Hulle maak hulle eie planne kontra die woord van God. En, is 'n verdere aspek wat hier beginne deurkom. Onthou, die Here red hulle uit Egypte om hulle in Kanaan te bring. En hy het vir Farao gesê, vir Abraham vroeër ook, dat hulle die Here sy volk wil gebruik om al die nasies van die aarde te bereik, om die lig by al die nasies te bring. Wat is die boodskap wat hier uitgaan? Hierdie opstand teen die Here. Hulle draai weg van God af na afgode toe. En dit het ongelukkig ook 'n effek op die wêreld daar buite. Dit is waarom die Here soveel moeite doen in sy woord, omdat ons te praat, ons te leer en te onderrig en aan te spreek, dat ons soos Jesus moet word. Die Nuwe Testament sê dat ons moet opgroei in Christus. Christus moet gestalte in ons kry. Ons moet as metgeselle van Jesus herken word, ons het ook laas week oor gepraat. Die wêreld moet Jesus in ons sien. En wat sien die wêreld hier in die volk? 'N goue kalf, nie Christus nie. En hy sê hierso, hierdie woorde daan hoofstuk 32 vers 1 en verder, die eintlik in Exodus 32 vers 25, hy sê, hulle is bandeloos geraak tot leedvermaak onder hulle teestanders. Die teestanders het gesien hoe wonderbaarlik God hulle verlos, en almal het daaroor gepraat en verstomming gestaan. En hier sien hulle, o nee, hierdie volk, hulle hou nie by die Here, hulle draai weer weg na afgode toe, en hulle lag. Hulle sê, is dit hoe 'n Christen lyk? Is dit hoe iemand lyk wat die Here volk? En die Here wou die volk verdelg, omdat hulle, sy plan met hulle was om lewende getuies te word. Hier word hulle getuies van die dood.
En wat betekent hulle dan vir die Here? Hulle is nie instrumente in sy hand. Hulle is nie dit wat hy hulle voorgeroep het nie. Maar hier tree Moses in vir die volk. Hy sê die Here sy God om genade gesmeek. En gevra verder in vers 12, waarom sou die Egiptenaars spreek en sê in kwaadwilligheid het hulle uitgelei? Dan bid Moses vir hulle, wend u af van die gloed van u toren en laat het u berou oor die onheil van u volk. Gedenk aan Abraham, Isaac en Israël. Dink aan die beloftes wat u gegee het, wat verder gestrek het deur tot by die volk, tot by hierdie volk, wat nou in hierdie toestand is. Here, dink daaraan dat u 'n plan het en dat u beloof het om met hulle besig te wees. En die Here het sê, toe die Here berou oor die onheil wat hy gesê het, dat hy sy volk sou aandoen. Laat ons dink ook aan Jesaja 62 vers 6, wat Jesaja baie later hulle ook herinner daar aan die volk. Hy sê, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moet die rus nie. Die is een boodskap ook vir die wat leiding neem, vir die wat verantwoordelikheid vir ander neem, en hier die moedeloose situasies kom, om ook toevlug na die Here toe te neem, en die Here te herinner aan wat hy beloof het. Ons kyk vir nou, en die Here sien hierdie, en het wek sy toorn, maar herinner om, die Here gee ons die reg, en hy vra, en hy gee ons die geleentheid, om hom te herinner, en die Here het geantwoord. En hier is een van die eerste of vroeë geleenthede wat ons sien, wat later in Jesaja elders ook oor gepraat word, dat die Here soms, wanneer hy die ellende aanskou, die afval en verval, dat hy sê, dat hy het hom verwonder, dat hy niemand gesien het, wat in die bres tree nie. Die verwoesting en die verval gaan, maar as nie iemand wat in die pad kom staan, wat voor die Here kom staan en sê, Here, sien raak, Here, merk op, Here, steek die hand uit nie. En so het hy ook dan in die bres getree vir die volk. En hy sê dan in Exodus 32 vers 32, nou dan, as u toch maar hulle sonde wou vergewe. Hy tree in vir hulle. En baie kosbaar, baie besonderse gedagte. Hy sê, en so nie, delg my dan maar uit u boek wat u geskryf het. Daar die plaasvervangende intrede om homself onder die vloek van God te stel, as God hulle nie kan vergewe nie. Dieselfde wat Paulus gedoen het. Hy gesê het, hy wens dat hy vir sy volk 'n vervloeking kan wees, as hulle net gered kan word. Dieselfde wat Jona gedoen het, om te vlug, liever as om die boodskap van God aan Nineve te bring, want hy het geweet dat Nineve, daar die mense, sy volk, bittere leiding gaan besorg, om in die bres te tree verander. Maar hier is maar heel wat eienskappe wat hier sterk deurkom in hierdie vleeslike omstandighede of die woestynomstandighede. Hulle rig hulle oë op 'n mens. Kyk nou maar in Exodus 32 vers 22, hoe dat Aaron, toe hy nou tot verantwoording geroep word, Aaron, jy het 'n gouden kalf opgerig en die volk van die Here af laat wegdraai. Toe sê Aaron, laat die toren van my Heer nie ontvlam nie. U self ken die volk, die blaam op die volk, dis hulle wat so sleg is, dat hulle deur en deur sleg is. En dan verder, dis nie net die volk nie, maar dis ook Moses. Hy sê, hierdie Moses, vers 1, die man wat ons uit Egypte land laat optrek het, en dis nou weer die mens, ne, is nie God wat hulle laat uittrek het nie, Moses wat voorgeloop het, ons weet nie wat van hom geword het, hierdie man, hy moet op sy pos wees, en toe verdwijn hy, ons weet nie waar hy is nie, ons weet nie wat hom te maak nie, hoe moet ons dan nou aangaan? Die blaam word elke keer elders geplaas. En ons sal sê dat die Here deurentyd besig is om hierdie onderrig, dat hulle self leer ken, hoe dat die Here die vinger na hulle self toe beginne draai, dat hulle agterkom, dat die probleem ook by hulle is. En dit is maar wat ons ook moet leer in ons lewe, in die Nuwe Testamentiese tyd, daar's baie dinge wat ons in plek van die Here in ons lewe stel, wat die Here maar een kant geskui word. Sondag, deur die week, die dinge waarmee ons besig is, ons dink, en miskien sal die stemmetjie nog met ons praat en sê, en dan sê ons, nee wat, ek gaan hierdie ding self doen, ek gaan dit doen soos wat ek wil, en soos wat ek dink, vir my reg is. En daar die ongelukkige
situasie ook, hoe hierdie dinge dan nou naar voren kom, is ook in die, excuse ek net gauw hierdie, ek het een blaai te veel gegaan. Dit is die groot saak die wat ons net al gesê het, die leedvermaak onder die teestanders. Wat is die boodskap wat jou optrede uitstraal? As jy die Here in kan skuif, as jy mense en ander blameer vir wat jy doen, wat is die boodskap wat jy uitdra? Maar toe intussen is die tabernakel voltooi, die offers is ingestel, en die toewijding van die priesters en van die volk is gedoen, en daar het hulle geleer van die sondoffer, dat jou wil gekruisig moet word, dat jou wil uit die pad van Godse wil moet uitkom, dat jou met die brandoffer, dat jou lewe onherroepelik oorgegee word aan die Here, om vir die Here te lewe. Dit is wat God met die volk wil bereik. En dit is waar wat hy moet bereik, om hulle eindelijk in Kanaan te kan gebruik, om vandaar die wereld te bereik. En hulle het al hierdie onderrig wat hulle wat nodig was. Maar net die volgende wat ons lees, dis nou Leviticus 8 word die priesters toegewy, Leviticus 9 word die volk net so toegewy soos die priesters, en net die volgende hoofstuk 10, lees ons van Nadab en Abihu, twee van die vier seuns van Aaron. Nou Aaron was die hoëpriester, sy vier seuns was priesters, en daar was daar ook die verdere geslag van Levi, die Leviete, wat in drie groepe gedeel was, elkeen met een verantwoordelikheid. Nou die priesters moes leiding neem vir die Leviete, wat leiding moes gee vir die volk. En hulle as Leviete, as priesters, kom in opstand teen Aaron. En in die tabernakel was daar die reekofferaltaar reg voor die voorhangsel. Praat van hierdie intredende taak en verantwoordelikheid wat hulle het. Ons laas week tamelijk gepraat oor dat die priesterlike koninkryk, dit beteken hulle moet tussen God en die wereld staan. En hierdie manne wat daar die voorreg het om die reekwerk na die altaar te neem, wat staan vir gebed, vir intree, reg voor die voorhangsel, en hulle moet dit doen volgens Godse bevel. Die Here sê, hulle moet die vuur aanpak, hulle moet die as verwyder, en dan sou God van uit die allerheiligste die vuur brand maak. Hulle moes die vuur van buite af indra nie. Hierdie manne besluit nie, hoekom moet ons vir die Here luister? Ons kan ons eie ding doen, ons kan ons op ons manier ook hierdie dinge hanteer. En daarom wat die Here met hulle ook gehandel het, weet ons hoor maar so baie dinge in ons dag ook, dat mense ander en vreemde dinge in gebed doen. Daarom wat in die Nuwe Testament vir ons geleer word, dat gebed nie een ydele herhaling van woorde moet wees nie. Ons kan nie, ek onthou een keer het mense gekom en gesê, nee, ons kan nie net in die bid hier sit en bid nie. Hulle moet stasiekies in die kerk, so elke plek sit hulle so papierkie op, dis nou stasie. Nou loop hulle in die groep rond en dan bid hulle by elke stasie vir een ander ding. Allerhande vreemde dinge wat mense self uitdink, wat mense indra in die teenwoordigheid van die Here. Daar is nie plek vir eie waan nie. Daar is nie plek in ons aanbidding van die Here vir eie uitvindsels, vir vreemde menslike praktyke, wat ons van die heidene soms leer, van buiten af leer, en dit wil indra in teenwoordigheid van die Here nie. Ons dink maar so klompie jare gelede, oor het van die kerke ook, omdat hierdie soort van aanbidding, want sien, die Here het gesê in Deuteronomium 4, net sy stem, net hy, daar is nie een afskynsel, daar is nie een beeld of iets anders wat ons kan gebruik om dit daarmee om bekend te maak nie. Maar toe kom die mense nou, toe hulle ontevrede raak, of ongelukkig, of onvergenoegd, kom met kleren, weer die ambtsdraars trek snaakse kleren aan, hulle dra kersies in die kerk in, hulle plaas kersies op plekke en goeders. Ons kan nie op ons eie manier die Here dien nie. Hy skryf voor, Romeine 8 vers 7 tot 8 sê vir ons, omdat wat die vlees bedink, vyandskap teen God is. Dit staan teenoor wat God sê, wat God opdra. En dit is nie aanvaarbaar nie. Dit onderwerp om nie aan die wet van God nie, hierdie grondslag wat die Here gee, want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Dit is vir hom onaanvaarbaar. Maar toe eindelijk, kom toe nou, begin die pelgrimstocht na Kanaan toe,
Het al die tijd stilgestaan bij Sinai. En dan sê nummer 10 vers 11 voor ons in die tweede jaar, tweede maand, toe hulle weggetrek volgens die bevel van die Heere en door die diens van Moses. Nou is treffend dat die Heere altijd instrumenten door wie hy werk. Moses wat geleid het, Aaron, hoëpriester, die twee priesters wat oorgebleid het nadat in die bier gesterf het, en dan die leviete en hulle drie groepe, die Heere werk door hulle tot ons heil. Ons sal later sien, dis een geskenk van die Heere aan ons, om ons te onderrig in die woord van die Heere. Maar nou, toe hulle nou daar vandaan verder trek, die Heere dra hulle dag vir dag en versorg hulle, toe raak hulle onvergenoegd. Hulle sê, maar ons hou nie van hierdie soort van lewe nie. En dis nie die soort van sorg wat ons van die Heere verwag nie. En die Heere het so ontevrede met hulle geraak, die toren van die Heere ontvlam letterlik teen hulle. Vuur van die Heere brand onder hulle. Hy het die plek Tabera genoem, omdat die vuur van die Heere onder hulle gebrand het. En nou, gewoonlik wat ons hier ook leer, wanneer ons omstandighede nie is, soos wat ons graag dit sou wil hê nie, en ons kla daaroor, het jy al ooit gesien dat klagtes een probleem oplos, of dat hy die omstandighede verbeter? Inteendeel, klagtes trek een mens gewoonlik net dieper in die ellende, en klagtes vererger net die toedrag van sake. Nou, vir die tye wat het nou bykie vervelig kon raak, of wat ook al, ek denk terug aan Weilou Domihigo, hy het altyd gesê, daarvoor is uithou gemaak. Dit die uithou nodig as het goed gaan nie, ne? Maar wanneer het nie goed gaan nie. En ons moet ook leer om te verdra en verdraagsaam te wees. Die volgende is begeerigheid. En hier is een ander, baie belangrike les wat die Heere ook vir ons leer. Exodus 12 vers 38 sê vir ons dat daar een menigte mense van gemengde bloed saam met hulle uit Egypte uitgetrek het. Die volk nie, maar ander mense, gemengde bloed wat saam met hulle getrek het. En hulle die volk beïnvloed, een slechte invloed. Weet, gewoonlik die goeie beïnvloed nie die slechte nie. Gewoonlik beïnvloed die slechte die goeie, trek die goeie af. En dit is wat hier ook gebeur het. Hulle beïnvloed die volk en hulle ween weer een keer en sê, wie sal vir ons vleis gee om te eet? Hulle verlang terug na Egypte. Nou, een ding wat hier vir ons baie duidelik is, en wat ek die Heere so dankbaar is, wat ons in ons kerkelike context ook handhaaf, is dat lidmate moet slechts wedergebore mense wees, kinders van God, mense wat werkelijk die Jesus leer ken het. As een mens mense in die gemeente context inbring, deel van die gemeente maak, wat nie die Heere ken en die Heere dien nie, dan trek hulle jou aandag af, hulle trek jou aandag terug na die wereld toe, en hulle bring invloede van die wereld af in, sodat die kinders van God naderhand begin doen, wat in die wereld gedoen word. Het is kosbaar dat die Heere ook sê in Handelinge 2 vers 47, die Heere het dageliks by die gemeente bygevoeg die wat gered geword het. Kinders van God, mense wat die pad van die Heere loop. Maar die Heere is besig om die skroef aan te draai. Hy sê vir Moses, nee, ek sal vir vleis gee, maar hy gaan dit gee op 'n manier wat vir hulle moet leer. Die probleem lê nie by die omstandighede nie. Die probleme lê binnekant. Want toe gee die Heere die kwartels. Maar die volk maak hulle skuldig aan brasserij en een groot slachting volg, daar by Kibrot Hataava. En daar het hulle die volk wat so begeerig was, begrawe. Dit word hier duideliker dat daar die boos, ongelovige, wantrouwende hart, dit is die probleem. Die probleem is nie die omstandighede nie, maar my hart, my gesindheid in die omstandighede. Hoe tree ek op, wat doen ek dan in daar die omstandighede? En hulle daar ontevrede geraak, en dan natuurlijk ook, ja, wat die gemeente betref, om die gemeente suiwer te hou, by kinders van die Heere te hou, en dan ook te bid en te werk, die evangelie uit te dra, dat ander ook by die Heere kan uitkom. Maar die kern van die gebeure word ook in die Nuwe Testament aangetref. Daar is ook in ons tyd ook kinders van die Heere wat ontevrede raak met die sorg van die Heere.
En dan begin ons soek, weer die eredienst raak dood. As die woord nie lewend by ons harte uitkom, die Heilige Gees nie die woord lewend maak in ons harte nie, dan raak ons verveeld. Dinge raak vervelig. En wat maak ons dan? Wat het die mense die afgelope dekades al gedoen? Die hulle sê, nee, ons moet 'n bietjie lewe in die diens aanbring. Bring hulle orkes in. Of hulle bring die vroue die amp, of ander dinge wat uit die wêreld invloed kom. Nie uit die woord nie. Om dinge op te kikker. Maar wat eintlik nodig is, is dat ons terugkom by die Here. As ons weer by die altaar uitkom, by die versoendeksel uitkom, dat die Here die woord lewend kan maak, dan gaan dit nie nodig wees nie. Nou hierdie verkeerde geselskappe, dit is dit wat baie keer die onheil bring en die begeerheid in die harte laat ontbrand, daar die invloed wat ons nie moet hê nie. Dan in volgende instantie het die leiers opstandig geraak teen Moses. Ons het net nog al vroeër gehad van die twee priesterseuns. Nou is het Moses en Miriam, die broer en suster van Moses. Hulle het besluit, nee, hoekom moet die Here nou altyd deur Moses praat? Die Here het ons deur ons ook al gepraat. En in elk geval, Moses, weet hy toch 'n kusitiese vrou ook. En ons twee is daarom echte Jode. Hoekom kan die Here ons nie gebruik nie? Hoekom moet ons verder na Moses luister? Dis hoogtyd dat Moses bietjie een kant staan, dat ons ook bietjie in die kollig kan kom, of dat ons ook 'n bietjie betrokke kan raak. God het dit gehoor. En die Here sê, hy het Moses aangestel. So as jy teen Moses opstandig is, dan is jy in opstand teen die Here. Daarom het die Here dit in hoofstuk 12 vers 2 vertolk as opstand teen homself, nie teen Moses nie. En die Here het opgetree. Daar die inmenging was ongevraagd en onvanpas, want die Here het hulle aangestel. Nou sê die Here vir hulle, waarom het julle dan nie gevrees om teen my knecht, teen Moses te spreek nie? Dit was, die gevolg was dat God sy uiterste misnoë daarmee uitgespreek het. En Miriam het melaats geword. En Moses moes vir haar bid dat sy gesond word, dat die Here haar herstel. Die volk moes 7 dae wag voor hulle verder kon trek, dat Miriam kon terugkom in die laar. Die Here verdra nie wanneer ons opstaan teen gesalfdes nie. Dit is wel so, soos in ons kerkorde ook opgeteken, die woord ook vir ons leer, vir grove sondes kan een mens nie los nie. Dat beteken dit nie, jy moet hom maar los, laat die sonde aangaan nie. Maar om dood eenvoudig net jouself te wil promoveer, soos later ook by Korach en sy bende sien, dit is nie aanvaarbaar nie. Dan, baie besondere deel, wat jy baie mooi moet luister, want hier is die kern van die probleem met die volk in hierdie woestynlewe. En nummer die 13, die deel wat ons vanoggend met die saam gelees het, toe hulle die land gaan verspied het, hulle moes nou die land binnentrek. God het hulle uitgelei om hulle in te lei. En die feit dat hulle die land moes gaan bespied, verken, beteken nie dat hulle moes gaan kyk of hulle moet gaan, of dit moontlik is nie. Hulle moes dood eenvoudig net gaan bereken wat die prys is, sonder om ongeloof teenoor die Here te openbaar. Maar hulle sê, nee, die reuse is daar, die versterkte stede is daar. Ons het nie 'n kans om daar die land in besit te neem nie. Wat van al die beloftes wat die Here gegee het, al die kere wat die Here vir hulle vooraf gesê het, hy neem hulle soen toe, hy gaan hulle in die land inneem. Hulle moet nie bevrees wees vir daar die volke nie, of vir die reuse, of vir die versterkte stede, of wat ook al nie. Hy wil hulle daar hê, want hy het hulle nodig. Dit is deel van sy roeping en sy plan met hulle. En hulle sê, nee, ons sien die kans daarvoor nie. En die gevolg was, dat hulle 38 jaar lang, van hier af, verder in die woestijn rondgeswerf het. Tot hier was hulle pelgrims op pad na Kanaan toe. Van hier af was hulle nie meer pelgrims nie, hulle het swervelinge geword. Hulle het rondgeswerf in die woestijn en wag dat daai geslag wat in ongeloof wat al die werke van die Here gesien het, wat al die onderrig van die Here ontvang het, 20 jaar oud en daarbo, almal van hulle tot hulle uitgesterf het. Nou sou die Here hulle kinders in die land inneem. Hulle het gesê, nee, ons wil liever hier sterwe as om daar te sterwe. Toe gee die Here hulle
die begeerte van hulle hart. Hulle sê, ons sal liever hier sterwe. En hulle het allemaal, precies toch daar uitgesterwe. Nou die Heere, vermaan ons vandag, in Hebreërs 3 vers 12, waar hy verwys na hierdie gebeure. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle een bose en ongeloofige hart is, doordat hy van die levende God afvallig word nie. Afvallig, die plan van God, waarop hulle beweeg het tot hiertoe, en hulle val van die plan af. Hulle beweeg weg daarvan af. Hoofstuk 4 vers 1 van Hebreërs. Laat ons dan vrees dat, terwijl die belofte om in sy rus in te gaan, nog stand hou, dat die miskien sal blyk dat iemand van julle achtergebly het nie. Dat jy nie daar uitgekom het nie. Want soos in die eerste boodskap ons vir u probeer aantoon het, hierdie tog na Kanaan is vandag nog net so relevant, net so geldig op ons betrekking, soos wat het op die volk gehad het. En ek wil hê dat u net vir 'n oomblik, ons sal volgende sonoggend DV weer hierby uitkom as ons praat oor die intog, maar toch net hier dit deurtrek na ons situasie. Weet, ons is in omstandighede hier, wat nie gunstig is nie. As ons lees hier so in Numeri 13 vers 28, hy sê, maar die volk wat in die land woon is sterk, en die stede is versterk en baie groot. Die kinders van die Enakiete gesien, hy sê, ons, daar is nie vir ons 'n kans nie. As ons kyk na ons situasie, en ons is hier, terwille van Godse saak, terwille van die evangelie, ons maar verby die politiek en die partye en al die goed te kyk, maar kyk na die situasie, sê ons vanoggend ook, want die Heere wil ons in sy teenwoordigheid, onder sy salving, wil hy ons lei om hier die oorwinning vir sy naam te bereik. Nie om 'n blanke staat weer te stig, of 'n blanke regering, wat ek al net praat, oor die saak van God, die miljoene siele waarvoor die Heere omgee, en waarvoor hy ons hier gestel het. Sien ons kans, om in onsself te sterwe, dat die Heere homself kan openbaar, of gaan ons ook omdraai. Sien die uitdaging raak, mag die Heere vir ons genade gee, om dit op te neem. Maar dan kom ons by die oormoed van Korag en sy bende in die volgende instantie, waar hulle teen Moses en Aaron opgestaan het, hulle self oor die vergadering aangestel het, die Heere het Moses en Aaron aangestel, hier kom hierdie twee, ons amper sê jongturke, en hulle of hierdie bende, en hulle sê, nee maar ons neem die vergadering oor, ons gaan die dinge nou hanteer verder aan. God het daarmee gehandel, en hulle het dood in die doodryk neergedaal, en die vuur van die Here het nog 250 samensweerders ook verbrand, en ons moet onthou, dit sê vir ons maar net hoe gevaarlik dit is. Net nou het ons gesien, die priesters het op in opstand gekom teen die hoofpriester. Toe het ons gesien dat Moses en Aaron, wat direct met Moses amper, maar kom ons sê maar direct onder Moses staan, dat hulle teen Moses in opstand kom. Hier sien ons, hierdie groep, hierdie bende, is van die Keatiete. Daar was drie Levitiese groepe, die Gersoniete, wat die bedekkings gedra, die Merariete, wat die pale en voetstukke gedra het, die Keatiete was uitgesonder, hulle het ook nie waans gekry van die owerstes nie, hulle moes self die meubels van die tabernakel dra, nadat die priesters dit toegegooi het. So hulle het 'n meer voortreffelike werk gehad as die ander twee, al het hulle allemaal by die tabernakel te doen gehad, en hulle besluit, maar ons is moeg om Leviete te wees, al is ons die bevoorregte stam van die Leviete, ons wil nou die priesterskap, die leierskap van die volk oorneem. Dis hoe die Satan werk, om altyd jou te versoek met dit wat net bokant jou is. Om vir jou te sê, die Heere kyk jou oor die hoof. Jy kan ook hierdie werk doen, maar die Heere sien jou nie raak nie. Hoekom het die Heere daai mense, kyk, daar's die foute wat hulle maak ook, hulle is nie so volmaak nie. Hoekom het hulle, hoekom kan ons nie? En daar die opstand teen die Heere, daar die vergryp, God het daarmee gehandel. Ons kan nie onsself help
Ons kan ons nie self promoveer nie. Ons kan ons self nie aanstel in 'n pos wat die Here ons nie in aanstel nie. En ons moet die wat daar is dan ook eer en respekteer. Maar dan ook ongelukkig het dit ook effek. Ons het net gesien hulle opstand, de opstandigheid die Here het was tot leedvermaak van die vyande, die ander nasies. Hier het het binnen die volk een opstand bewerk. Hierdie manne wat so opstandig voorgeloop het, die Here het met hulle gehandel. Sommige is lewend die doodryk in. Ander is doodgebrand. Ander het gesterwe. En na die Here daarmee gehandel het en gesê het wat hy daarvan dink, kom hier een opstand by die volk, wat hulle opstandig raak en sê, julle is die oorsaak dat hierdie klomp mense gesterwe het. En die Here moes met hulle ook handel en die Here het begin, hulle het begin sterf en totdat Aaron met die vuurpan tussen hulle die dooies en die lewendes ingehardloop het, toe het die Here hulle gespaar opgehou met daar die slagting. Hierdie ambte van die priesterskap en so weer, dit is een geskenk van God. Vers 7b sê, as een dienswerk wat geskenk word, gee ek julle die priesterambt en die onbevoegde wat nabij kom, moet gedood word. God beskik daaroor, en ons moet met God saamwerk. Ons kan nie, dis waarom die sondoffer daar is, die my wil, wat gekruisig moet word, dat Godse wil kan gehandhaaf word. Ek kan nie Godse werk op my manier doen nie. Dit bots, dit loop uit een. Dis net inval by Godse werk, en miskien ja, net een ander ding so vinnig noem. Ons dink partymal, ek doen my eie wil. Eindelijk is daar maar net twee opties. Is Godse wil en die wil van die Satan. Die verwoester. En hy verblindte my is dat jy dink, as jy teen Godse wil kies, jy doen jou eie ding. Maar eindelijk het hy jou so verwond dat jy nie achterkom, jy doen sy wil is. Of sy wil, of Godse wil. Dan is daar ook die twis by Meriba, waar Moses met die rots moes praat, en wat hy so moeg was al vir die volkse geneel, en goed dat hy ook die Here oortree het, dat hy die rots geslaan het, en dat hy daar die, dat hy belofte verder gemis het, dat hy nie die land kon ingaan nie, tot sy persoonlijke nadeel, dat het effect ook selfs, nie net op die heidense nasies, of op die volk nie, maar ook selfs op die leierskap, het het effect. Dan is daar ook die opstandigheid, by die Eremiete, toe die volk daar deur moes trek, en hulle wou nie toelaat, dat hulle deur die land trek nie, toe moes hulle baie lang ompad om hulle trek, toe die volk baie opstandig geraak daar teenoor, daar oor teen die Here. En God antwoord met giftige slange. En hulle het weer soos altyd maar gesê, Moses, bid asseblief. Toe sê die Here, nee, is nie so maklik nie. Het kan nie altyd dat ander vir ons intree nie, jy moet self verantwoordelikheid vat. Toe moes hy die koperslang oprig, en hulle moes elk een na die koperslang kyk, en met sy eie sonde, sy eie opstand tegen God, in die oog kyk, en verantwoordelikheid daarvoor neem. En as hulle vir daar die slang kyk, dan het hulle bly lewe. Hulle moes persoonlike verantwoordelikheid aanvaar. En dan die laaste incident, wat ook baie belangrik is, baie belangrike lesse vir ons inhou is, nummer 22, waar Balak vir Biliam laat kom het om die volk te vloek. Want ten spuite van al hierdie dinge, het hulle geweet, God is met hierdie volk, en hy is met hulle op pad. En die wat teen die Here, voor die Here in die pad staan, die handel die Here mee. En toe Biliam kom, en Balak laat hom kyk na die volk, dat hy die volk moet vloek, toe sê hy, nie, maar hy kan hulle nie vloek nie. En waaraan is hulle heil dan te danke? In hoofstuk 23 vers 9 sê hy, hulle is een volk wat afgesonderd woon. Hulle reken hulle nie tot die nasies nie. In ander woorde, is een volk, soos wat die Here vroeger gesê het, om een heilige nasie vir hom te wees, een heilige volk. Volk wat aan die Here toegewy is. En dit het gemaak, dat geen onheil naby hulle kan kom nie. Maar, toe het Balak, of Biliam vir Balak raad gegee, dat hy kompromie strik moet lever hulle. En dan sal die dinge verander. En toe het een groot deel van die volk, 24.000, het dier die plaag gesterwe, as gevolg van hierdie
compromis wat hulle aangegaan het. Nou kan mens vra, hoe het dit gebeur? Hoe het hulle as 'n afgesonderde volk, hoe het hulle in hierdie struik beland? Die woord sê vir ons duidelik, nummer 25 vers 2, dat die Midianiete deur die volk na die offers van hulle gode uitgenooi. Nooi hulle uit na ons feeste, na die ander volke se feeste. En die volk het daai uitnodiging aanvaar. En hulle het nie direk in hoerery verval nie. Die duivel werk met 'n baie slinkse plan. Die eerste stap was, hulle het geëet saam met hulle. En hulle het neergebuig voor die gode van die Midianiete. So het Israel om dan gekoppel aan Baal Peor. En daarmee het het verder gegaan. Dus daar die beskerming van God van hulle al weg. Hulle daar onderuit beweeg. Hulle het teken geword vir die Satan. En hy kon hulle verwoes. Jy weet, my grootword jare onthou ek, toe hierdie boodskap meer dikwels gebring is, dat kinders van God nie na wêreldse feeste toe gegaan het nie. Dat hulle nie na plekke gegaan het waar die wêreld gedien word nie. Waar die wêreld hulle dinge gedoen het nie. Hoekom? Dit is nie hoogmoed nie. Of 'n verheffing bo ander nie. Maar hierdie saak, daardie slinksheid word uitgenooi. En jy word daar gewoond aan hulle praktyke. Jy begin eet saam met hulle. En jy begin saam met hulle hulle dinge doen. En as jy jou oë uitvee, is jy op 'n ander pad as die waarop die Here vir jou gebring het. So kompromie is nie aanvaarbaar nie. Psalm 1 vers 1 sê daarteenoor: Welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behaag is in die wet van die Here. En hy oordink sy wet dag en nag. Dis die pad om veilig te bly waarby die Here hulle wil uitbring. Nou, as ons saamvat dan, hulle drie oorwinnings behaal in die tyd wat hulle deur die woestyn getrek het. Oor Amalek, die Amorite, Midianite. En die volk se lewe was gekenmerk deur mislukkings en neerlae. Verder, alwaartoe hulle in staat was, was bose dade. Hulle kon nie God glo of hom vertrou of hom gehoorsaam nie. Hulle het hulle eie pad geloop, hulle eie ding gedoen, hulle eie klein kringetjie het hulle gelewe. Al wat saak gemaak het, was wat hulle persoonlik raak, hulle persoonlike voordeel. Hulle het nog nie die visie gehad van wat God in die land met hulle en hulle deur hulle wou bereik nie, waarby ons later ook kom. Romeine 7 sê vir ons, dis nie meer ek nie, maar die sonde wat in my woon. My eie wil, my lewe wat ek vir myself wil lewe, wat ek vir myself wil behou. Ek wil dit nie prys gee nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Nou hierdie lesse wat die Here in die woestyn opgeskryf het, is om vir ons te leer op wie die eiendes van die eeuwe geval het. En ek dink, ek wil vir u aanbeveel, dat u in die week wat kom, dat u stil word voor die Here, dat u nadink oor hierdie dinge wat ons gehoor het, lees dit maar weer een keer deur, en kyk, wat daarvan is dalk in u lewe teenwoordig. Het u al op daai plek gekom wat u Kanaan ingegaan het? Ons sal volgende sonoggend daaroor praat. Maar is ek waar die Here my wil hê? Of is ek nog op hierdie plek waar die Here wil hê ek met myself leer ken? Dat ek sien wat in my hart is. Of ek die Here sal dien en of ek hom nie sal dien nie. Ek dink terug, wyl het om die skepers wat baie hierdie boodskap ook gebring het. My jong dae, ek weet nie of iemand dalk nog so 'n traktaatjie het nie, ek het ongelukkig nie. Maar so geel dubbelblad traktaatjie wat een mens toevou op die achterblad, het hy een sonde lys van die gelowige gehad. En gewoonlik is dan by so 'n diens gesê, gaan deur daar die sonde lys voor die aangesig van die Here, gaan praat met die Here en gaan maak uit, vind uit, die Here sê, jy is deur die woestyn om te weet wat in jou hart is. Of jy dalk hierdie kenmerke openbaar, of jy dalk nog 'n lewe leef wat om jouself draai, wat nog nie vir die Here beskikbaar is, wat nog nie Kanaan betree het nie. En dan kom ons volgende week en dan
As ons daar die woord bekyk, hoe die volk die land ingetrek het, die Heere nie dalk in die hart ook een groot en heerlijke werk doen. Mag die Heere vir ons genade gee. Amen. Heere, baie dankie vir die kostbare woord. Baie dankie, Heere, dat al hierdie dinge waar die volk oorgekom het, dat het nie maar net ergens in die storieboek opgeskryf is om vir die kinders Bybelverhale te lees nie. Maar dat u vir ons deur Paulus en Petrus sê, hierdie dinge is opgeskryf, terwille van ons op wie die eindes van die eeuwe geval het. Om ons tot ons lering. Heere, gee dat hierdie woord in ons harte lewend sal word. Heere, dat u sal handel met elke hart en lewe, soos wat u weet wat nodig is, want u wil ons in Kanaan hê. U wil ons op daardie plek hê waar ons met die swaard in die hand die land binnentrek, waar ons die verowering in u naam behaal. Heere, waar u naam verhoog word, waar u naam vestings neerwerp. Ons bid, Heere, terwille van u self, terwille van u naam, terwille van dit wat u met elkeen vir ons, die kostbaarheid wat u vir ons elkeen in gedagte het. Amen.